Goeiemôre almal. Dit is vandag Woensdag 27 Mei en hierdie week is ons besig om te gesels oor God as Skepper. Ek wonder dikwels as mense vra of wonder, is daar 'n God? Sien hy my raak of gee hy werklik om? Hoe sou 'n mens werklik hierdie vraag kon beantwoord? Maar as ons na Matteus 6 kyk, dan sien ons Jesus antwoord hierdie vraag deur vir mense te wys op die natuur. Ek lees nou vir ons Matteus 6 vers 26 tot 30. Let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur hom te bekommer een el by sy lewe voeg? En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei. Hulle spoeg nie en hulle spin nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld, wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie. Sien, Jesus sê, kyk na die voëls, kyk na die blomme. En Jesus herinner die mense om hom dat God die voëls voed en ook vir die veldblomme sorg. Hy wys hulle uit, die skepping is nie vir God onbelangrik nie. Hy sorg daarvoor. En dan maak Jesus die belangrike punt, as God soveel sorg dra vir voëls en vir blomme, hoeveel te meer sal hy nie vir sy kinders sorg nie. Nou, dit beteken nie ons lewe sal altyd maklik wees nie, maar dit beteken ons hoef nie alleen deur die lewe te gaan nie. Die Skepper van die hemel en aarde ken ons en gee om vir ons. Die skepping word dus vir Jesus 'n voorbeeld van God se liefdevolle sorg. Elke veldblom en elke voël herinner ons, God vergeet nie van sy skepping nie en hy vergeet nie van jou nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U nie net geskep het en weggegaan het nie, maar dat U steeds sorg vir die wat U gemaak het. Here, help ons om U te vertrou wanneer ons bekommerd raak. Dankie dat ons waardevol is in U oë, maar help ons ook om dit te onthou. Amen.